Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende sabbatskoolles. Ons is nou by les 10 van die tweede kwartaal. Die geheetekstvers kom uit Jesaja 58 vers 13 en 14 en dit sê, Julle sal die sabbat geniet en vreugde in die Here vind. Die boodskap is dat ons die Here aanbid wanneer ons die sabbat geniet. Weet jy hoe dit voel om in die woestyn te wees? Dis warm deur die dag en bitterkoud in die aand en daar is verskriklik baie sand. Buiten dit groei daar omtrent niks. Waar kan jy kos kry in die woestyn? Die Israeliete was in die woestyn en hulle kos was amper op. Wat dink jy? Het hulle gedoen. God het baie mooi na die Israeliete gekyk. Hy het 'n wolk gestuur om hulle te beskerm teen die son gedurende die dag. En in die aand het hy 'n pilaar van vuur gebruik om vir hulle lig en hitte te gee. Hy het hulle bevry van Egipte en al hulle teenstanders vernietig. Maar die Israeliete het begin bekommerd raak. Dit is 6 weke sedit hulle uit Egipte uit is. En die kos wat hulle saamgebring het, was amper op. Toe ons in Egipte was, was daar tenminste genoeg kos om te eet, het hulle gekla. Maar hier in die woestyn gaan ons van die honger omkom. Hulle het gekla by Moses. Natuurlik het God nie bedoel dat hulle in die woestyn moet doodgaan nie. Ek sal vir julle brood uit die hemel uitstuur, het God vir Moses gesê. Dit sal daar wees elke oggend. Die mense moet gaan en dit vir hulle self optel. Maar hulle moenie probeer om meer op te tel as wat hulle daai dag nodig het nie. Ek gaan hulle toets en sien of hulle my instruksies volg. Die volgende oggend was daar 'n fyn laagie brood op die vloer. Die mense was verbaas. Wat is dit? Het hulle weer en weer gevra. Dit het gelyk soos gevriesde dou. Moses het vir hulle gesê, Hierdie is die brood wat God aan julle beloof het. Maak dit by mekaar en eet dit vandag. Maar moenie probeer om te hou vir môre nie, dit sal nie hou nie. Die mense het dit manna genoem. Hulle het dit by mekaar gemaak en dit geproe. Dit was soet soos heuning en daar was genoeg vir almal. Maar toe die son begin warm word deur die dag, het die manna gesmelt. Al die mense het net wat hulle nodig gehad by mekaar gemaak. Moenie enige van dit oorhou tot môre nie, het God gesê, maar van hulle het nie geluister nie. Die volgende oggend was die manna wat oor was, vol wurms en sleg. Op die 6de dag het God 'n nuwe instruksie gegee. Vandag wil ek graag hê dat julle 2 keer soveel as die ander dae moet bymekaar maak. Môre is God se Sabbat, 'n dag van rus. Daar sal nie enige manna op die grond wees in die oggend nie. So kry genoeg vandag en maak vir julle kos vir môre. Toe hulle vrydagoggend uitgaan, was daar 'n dubbel porsie manna beskikbaar wat hulle kon bymekaar maak. Baie mense het nou weer getwyfel en nie gedink wat God gesê het is waar nie. So, in steede daarvan om genoeg op te tel vir die volgende dag, het hulle net vir Vrydag opgetel. Sabbatoggend het hulle uitgegaan en gedink dat hulle dit gaan kry. Maar hulle moes hulle les leer op die harde manier, want daar was geen manna op die grond. Op sabbatoggend nie. En geen manne op die grond die sabbat daarna nie. Hoe lank sal hulle weier om my instruksies te volg? Het God vir Moses gevra. Die storie van die manna leer ons 2 dinge. Eerstens, soos die Israeliete, moet ons God gehoorsaam en luister vir wat hy sê. As ons sy instruksies volg, is dit die beste vir ons. Die ander ding wat hierdie storie ons leer, is dat God alles doen, vir ons eie beswil. As ons vir hom luister, sal ons altyd gelukkig wees. Dit het die Israeliete 'n rukkie geneem om God te vertrou, maar uiteindelik het hulle dit reg gekry. En dis 'n baie goeie ding, want dit is wat God vir hulle vir 40 jaar lank in die woestyn gevoer het. Hulle het ook geleer hoe belangrik die Sabbat vir God is. Hy wou hê dat hulle en ons dit 'n spesiale dag moet maak, anders van al die ander dae. Hulle het vir God hulle liefde en hulle aanbidding gegee.